Sijo, LKM inamandla, PKM inamandla, Stalin Okan Ngojo, Tumlak Chivo, Hamasa, Tubolo Chamula, Hazza. We are running and shooting. We were climbing and shooting. Hamapinagan, Hamasuma, Hamapinagan, I'm sure. Hartlike goeiemiddag kykers en luisteraars. Baie welkom by hierdie uitsending. Kykers en luisteraars, ja, iemand het nou vir my hierdie video aangestuur waar ons nou sien hierdie kleuters letterlik baie gedissiplineerd, baie gekoördineerd, baie gesinkroniseer hoe hulle nou hierdie, soos ons in die ou weermag terme, geleopardcrawl het en hoe hulle gesinkroniseerd omrol. En baie gefokus, nogal vir sulke kleuters, om die geweer na vore te hou, eintlik 'n baie effektiewe rol te doen, as ek dit so kan sê. En dan vra ons vir onsself af, waar trek die hele klimaat, atmosfeer, omgewing van radikaliteit in Suid-Afrika? Want wanneer jy dit in kleuters begin sien, dan kan jy tog maar net jouself voorstel, kykers en luisteraars, waar trek die retoriek en die gesprekke en wat word gepraat deur die volwassenes, die ouers van sulke kinders. En dit sluit maar net weer eens aan by al die vorige afgelope video's van waar ons die video gemaak het van dat die revolusionêre magte mobiliseer. Hulle is besig om te mobiliseer op grondvlak, is die video se naam gewees. En ons het gesien hoe hulle in die nagte, nagtelike ure en alles daarmee saam, kykers en luisteraars, hoe hulle letterlik in die nag, 12 uur die nagte, 1 uur die oggende, in hulle rooi hemde, dwars oor die land, oral oor, in peloton grootte en groter en optogte en alles daarmee saam. En Umkhonto we Sizwe weer op sy beurt. En dan is daar nog ander aktiwiteite wat ek graag sou wou vermeld, wat ek nie regtig op 'n YouTube kanaal wil doen en kan doen en sou wou doen nie. Ek neem meer vrymoedigheid in die afgelope toer wat nou binnekort nou tot 'n einde kom, het ek meer vrymoedigheid wanneer ek met 'n gehoor direk gesels en direk kommunikeer. Dan is dit asof 'n mens meer vrymoedigheid het om 'n bietjie meer detail te gee van die bedreiging en die bou en opbou van hierdie radikalisme, as ek dit so kan sê. So ek wou net hierdie video met u deel, soos die persoon wat hom vir my stuur, oom Tommy, 'n groot vriend van my ook, en deel van die familie, van die volksfamilie, as ek dit so kan sê, Suidlander familie. En ja, sy woorde het 'n mens diep getref toe hy net 'n sinnetjie skryf en sê dat terwyl ons kinders op selfone sit, is dit wat ander doen, of noem dit nou maar hulle ontspanning, as jy dit so wil noem. En ja, dan besef 'n mens maar net, wat is die gereedheidstoestand van ons mense teenoor, as jy kyk na die optogte, die opbou en mobilisering van hierdie revolusionêre magte en soos ek sê Umkhonto we Sizwe en al hierdie organisasies en alles wat nou aktief in hierdie opbou deelneem, dan besef jy maar net in so een kort sinnetjie, waar trek ons as 'n volk, as 'n oorblyfsel, noem ons wat u wil, waar trek ons in terme van gereedheid? Dan is dit vir 'n mens 'n groot ontnugtering, as ek dit so kan sê. Verder, kykers en luisteraars, is ek aangenaam verras, veral met die laaste been van my toer, die derde been. Oor die algemeen kan ek net vinnig noem dat, ja, ek het geweldige, ek wil amper sê, gehore gehad wat geluister het, aandagtig geluister het vir ten minste 2 ure. En ek sê altyd vir die mense in die vergaderings, dit gaan nie oor my slimheid of my ontledings nie, dis 'n samevoeging van wat die kundiges op die aarde nou ontleed, ekonomies, militêr, en dan daarmee saam dit wat die profete vir ons gesê het. So mens bring dit maar net by mekaar. Daar's geen opinie eintlik as sulks van my kant af nie. Dit alles gee vir ons 'n duidelike projeksie. En ja, hierdie derde been was ook verbasend geweest. En ja, die langste vergadering was daar. Ek het nou nog 'n vergadering om te hou. So ek weet nie of die rekord vanaand gebreek sal word nie of nou gebreek gaan word nie, maar die grootste vergadering was daar in Vredenburg. Ekskuus, nie grootste vergadering nie, die langste vergadering, 3,5 ure in Vredenburg. So ja, Vredenburgers, veels geluk. En julle was regtig aktief deelgeneem, 2,5 ure se vergadering en wat ek my aanbieding en dan daarna 'n uur se aktiewe deelname en vrae waarin daar altyd soveel meer profesie inkom aansluit, as ook dan natuurlik by die vleeslike fisiese feite wat ons elke dag sien. Kykers en luisteraars, jy moet 'n pragtige week verder hê, tot ons weer gesels met mekaar. Alle voorspoed en alle seën. Dankie, totsiens.